As die seisoen so verander, as die al later soggens lig word en al vroeër in die laatmiddag donker word, dan voel dit vir my so, ek raak so melankolies. Nie melankolies op 'n hartseer manier nie, maar dan dink ek so terug. Die Engelsman praat van reminisce. Dan reminisce ek so. En een van die dinge wat nou die dag by my uitkom, dit was nou jare gelede, het my pappa een keer 'n jaar ons 5 susters in die kombi gelei met 'n trailer en dan gaan ons nou Hartenbos toe. Nou dit was nou 'n goeie 50 jaar gelede. So Hartenbos was nou nog glad nie soos Hartenbos was vandag nie. Van die mense daar uit die distrik het gekom, ek onthou vir oom Jochem, daar kom hulle met sulke ou army tente. Daar was die karavane daai tydjie, daar slat hulle so 'n dorpie besigheid daar op. O, en die tannies maak kos en die manne loop rond en gesels en vertel wat het al se jaar gebeur. En as ek nou so terugdink aan die Karoo mense by die see, weet julle? Dis een van die snaakste dinge wat jy kan raakloop. Want baie keer het die ding so geraak dat die tannies moes nou vroegoggend gaan swem. Eerstens kom hulle, dit was nie bekend daai tyd dat jy moet 'n swembroek voor mense loop nie. Van die tannies het van daai swembroeke gehad met so 'n skirtjie by, met sulke rokkies. Van die tannies het tot moutjies aangesit aan hulle swembroeke, want die ou mense het geglo hierdie deel van 'n vrou is heilig. Dan gaan die tannies so net na die son, so 5:00, 4:30 se kant. Daar kry hulle nou hulle swem in. En ek was maar altyd 'n vroeg opstaaner en partykeer het ek so gaan, daar was nou nie plek vir kinders nie, die kinders moet by die huis bly, want wanneer moet die stomme vroue nou ook 'n bietjie rus? Sodat ek altyd daar so van 'n end af vir hulle gekyk. Nou ons Karoo mense verstaan nie die see lekker reg nie. Kyk, water wat stil lê is vir ons aanvaarbaar. Water in 'n dam of 'n meer of 'n ding, maar wat vir ons uitfreak is dat die see heeltyd dit doen. Die see kom heeltyd. Ooh, ek het al die tye wat ek by die see gebly het, wil ek al in die nag uitgehol het, gesê, lê tog net 'n slag stil. Die see maak my baie onrustig, waar hy nou ander mense wat hom beter ken rustig maak, maak hy vir my onrustig. Dan gaan die tannies, hulle het nooit dieper as hulle knieë ingegaan nie. Dan moet jy nou sien hoe lekker gesels hulle. En binnekort dan begin hulle mekaar so nat spat. En dan was dit nou vir my so snaaks om die sedige tannies te sien giggel in die branders. En dit was altyd van die dag wat hulle ook met ander vrouens bietjie kon gesels. Dit was nou nog die tyd voor selfone en daai dinge, toe ons aan mekaar vir mekaar kon vertel wat jy heeldag doen. Mense het geselskap verlang daai tyd op die plase. Dan sal die tannies nou lekker gesels en teen die tyd dat die manne roer en die kinders sê, "Waar's ma?" Dan sal hulle daar om die ontbyt te maak. En dan die manne, haai julle om hulle in die see te sien. Hulle weet glad nie wat om die see te maak nie. Maar nou elke man wil hom ook nou sy waagmoed wys. So daar was soveel wonderlike dae en ure van Karoo mense dophou wat in die see kom vir die eerste keer. En dan kom jy net daai een keer in die jaar in die see. Die manne gaan hom so tot hier laat hulle bolywe nat word, maar die vrouens, hulle gaan net so tot by hulle knieë. En as die vrouens so hulle vroegoggend swemmetjie afgesluit het, dan van hulle so in die vlakwater langsbeen gaan sit. En dan as die branders kom, dan maak hulle nou die branders hulle omspoel. En daai uitbundige vreugde van mense wat water maak mens mos half laf, wat half laf raak hier tussen die wonderlike water, voor hulle terug gaan huis toe of tent toe om nou die kos van die dag, daar moet nou ontbyt wees, daar moet middagete wees en daar moet aandete wees en julle almal weet hoe honger swem 'n mens. Dis afgesien nou van die blikke koek wat hulle al maande voor die tyd gebak het. So my vuur maak houtjies op die dae waar my ure lank is. Dink ek aan Karoo mense een keer 'n jaar. by die see. Julle, dis nou 'n tyd wat verby is, mense sal hulle nooit weer sien nie. Maar as jy tog familie het wat al 'n bietjie ouer is, laat hulle julle vertel wat het die see als met hulle gemaak.